Hallo en welkom weer by Farmspace. Right, Baler Challenge 1 Februarie 2023. King is ook daar so, het gebeur daar by Valtrac, by Valtrac se gronde daar buite Parys. Kom ons luister 'n bietjie. Devin is mos nou een van die vorige kampioene. Kom ons luister daar so wat het hulle op die fix chamber King. Terwyl hulle nou so konkel in die agtergrond en ja, kom ons hoor 'n bietjie hoe lyk die ding. Devin, hoe lyk dit? Richard, wie stel jy? Nee, aan die gang man. Dinge loop. Ja, dis al lekker aan die gang weer, nee. Ja nee, lekker warm alweer. Ja, die weer speel saam die jaar. So, ons is hier vir julle wat gewonder het, ons is hier by Belfort Rooidag. Die goeders loop hier nou. Gebruik ons sommer die geleentheid om klaar die balers bekend te stel, né? Ja. Right, julle fix chamber. Nee, nou hierdie is eintlik, né? Moet ons hom op 'n pedestal sit want dis die baler wat die baler challenge begin het. Ja. So dis die een wat toe hulle hom inbring sê ons met 'n baler resies want ons wil net vir die ouens wys hy kan bal. Ja. En hy's nog elke jaar is hy in die mix. Hy hardloop voor tweede ja, ja, basically. Ek dink elke jaar tweede. Ja, en so maar vertel my 'n bietjie. Wat hoekom doen hy so goed? Ag, een van die groot voordele op hom is hierdie augers wat invoer wat op die router vas is. En hulle is net heeltemal oversized, nee. Ja, en hy's op jou router se selfe aandrywing. So jy het nie 'n kettingkie met 'n klein raaitjie of wat ook al. Hy sien hier voor en dan gooi hy dit agter toe. En jou pick-up is nou baie nader aan jou router. So as jy kyk dat jou pick-up tande en jou router tande raak amper mekaar. Nou dit maak dat die baler voer baie goed en baie evenredig ook met hierdie groot flighting wat hy goed inbring. Ek is met jou. So hy loop of hy trek die voer regtig baie vinnig in en deur. Ja. So dis nie die probleem nie. Die probleem lê meer by as jy die tweede bal in die balkamer los. Weer bal, ja. Dan ja, ek wil soos alle vaste kamerbalers maar klomp kettinge en ratte. Net vinnig jou ratkas hierso waar die krag aftak, gooi hy alles een kant toe of split hy? Nee, hy split. Right, so die een lot daai kant en die een lot die kant. Ja. Okay. Dan gaan jy sien jou aandrywing ratte. Die wat die hardste werk op die baler is baie groter as al die res, want hy doen al die werk. En is dit maar net 'n kwessie van ook dat hy meer tande het. Hy meer tande en so jou kettinge en jou sprokkels hou langer. Ek is met ek wil lag lekker goeders al jou springs het en die goeders wat wys waar hy getension moet word. Hier is jou sensor nou op jou bal se net, so jy stel jou hoeveel omwentelinge net jy op die bal wil hê, alles van die cab af. Jy kan tot sê nou maar jou mes val en jy het sê nou maar net ingesit en nie mooi gevoer of iets nie. Jy kan sommer van die cab af die ding reset en weer laat net ook. As jy net en tou het, kan jy ook van die cab af hom sê jy wil net bal of jy wil tou bal of net hoe jy wil. Hy het auto lubrication op. So daar's die olie vir die kettinge en die grease is nou aan die ander kant. Okay. En dan ja, hierdie nou net op, maar ons kan op hom tou ook na die tyd opsit of hom bestel. En dan ek neem aan julle het nou 'n bal hier binnekant. Ja, nee, hy het nou 'n bietjie bal in, laat ons nou nie die windry hier lyk bietjie kort. Ons is bang ons sou nie 'n bal uitkry nie, so ons het hom klaar bietjie kan sê pre-bail. Nou right, as jy hom hier oopmaak, hierdie kant hier iets wat ook bietjie anders maak, hier kan ons die hele router ontkoppel. Router en pick-up ontkoppel van die aandrywing af. So as jy nou 'n klip of ietsie sal inkry en jy het nou 'n halwe bal of 'n 3/4 bal of wat ook al grootte bal hier in, van die trekker af, ontkoppel jy hom hierso. Start hom weer, want dan draai net jou balkamer, alles gaan draai. Voer die net in, maak die bal klaar, maak die deur oop. Dan kan jy die drop floor ook gebruik. En as jy al daai goed gedoen het, die kans dat jy nog weer moet uitklim is amper glad nie. Want ek en jy hou daarvan om in die aircon te bly sit, né? Ja, nee, is warm. Jy wil nie uit daai cab uitklim nie. Nie as jy so 'n mooi trekker voor hom het nie. Ja, veral as jy nie as jy hom daai het. Ons moet vinnig want kyk, julle het nou mooi hierso gecolor code, oranje en oranje. Ja. En dan ander klein dingetjie, hier's nou ons net feeder hierso. Ja. Jy moet 'n klein bietjie tension afhaal, maar op hierdie klein dis 'n variating pulley daarso, daar kan jy stretch op jou net stel. So as jy net nou wil hê moet bietjie papper opgaan want jou gras sit uit as hy uitkom of 'n bietjie stywer maak, dis stel jy alles daar. So ja, dis omtrent die enigste wat jy uitklim om te kom stel. Die grease pump. Ja, so dis 'n auto lubrication system. Dis like eenvoudig, skroef hom uit, sit 'n grease tube in, skroef hom weer in en hy het 'n alarmpie in die cab wat jy waarsku as hy amper klaar is. En sê vir my wanneer grease hy dan elke keer as jy die ding oop en toe maak of dit is op 'n timer? Nee, elke keer as jy die deur oop en toe maak. Dan grease hom net en dan hardloop hy vorentoe. Ja.
Nou en dan sê net gou vir my op die drawbar en die verduidelik my drawbar PTO hierdie gedeelte tot by die so aandrywing. op die drawbar agter het ons 2 verstellings. Yes. Saam met hierdie verstellings hier voor. Okay, so En dit maak dat jy jou baler kan stel dat hy level loop wat ook al hoogte jou trekker is. Want jy wil nou nie hê jou baler moet vooroor lê of agteroor lê of jou baler moet reg loop. En dis 'n ding wat jou pick-up lewens goed op baie verleng. En die pick-up self camless? Cam pick-up. Ja. Ander ding wat hy het hierdie jy het jou wielietjies soos 'n gewone baler en dan het hy ook hierdie lekker kettingkies ook in wat ook keer as jy by 'n sloot of iets kom dat die pick-up wiele nie in die gat kan inval nie. So hy hardop op die wiele of op die ketting en as jy by 'n walletjie kom, tel die wiele op, as jy by 'n sloot kom, vang die kettings om. So as jy hom reg gestel het, is dit 'n ongelooflike pick-up leeftyd uit. Maar die grootste probleem op pick-up is eintlik iemand wat hom verkeerd stel, wat hom aan die grond laat loop. Daai is die probleem. Nou okay. Die baders loop nou van 2018 af. Ja. Ja. Né? In die veld. So daar's nou al 'n klomp bale deur hulle al hierdie goed. Wat jou terugvoering van die boere? Choopie, ek hoor eintlik bitter min van hulle. Goed, okay, dis ja, ek toe nou vir my vra, toe dink ek aan die eerste paar wat ons verkoop het en ek het eintlik geen idee hoeveel bale het op of enigiets nie. Hulle loop. En dit is al wat jy wil weet. Ja. As jy verkoop ons moet net 'n ding een keer verkoop en klaar. Ja, as jy nie van 'n ding hoor nie, is dit gewoonlik 'n goeie ding. Uitstekend. Ja. Devin, sterkte vir die Baler Challenge en dan sien ons julle daar een van die dae. Baie dankie. 102. Devin Deadworth, King FB 3130 by Baler Challenge 2023, ons is al 2 jaar in die pad af. En kyk uit 1 Februarie daar by Valtrac se gronde daar by hulle. Dit gaan hoop 'n pret wees, sorg dat jy uitkom. Dis hier van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.